Yes, ek is 'n doodgewone mamma. Ek werk voltyds, soos julle almal al weet van my video's gesien het. Werk ek voltyds en ek het laas jaar al begin stres oor 2026. Hoekom? Want my dogtertjie gaan skool toe. Ek het klaar, my seun is in die skool en my dogtertjie gaan skool toe 2026. En hoe betaal jy twee kinders se skoolfonds met 'n minimale salaris? Mens kan nie. Mens kan nie in vandag se tyd nie. En dus dit is menslik om te worry, maar ons mense is gewoonlik is geneig om te stagneer in ons huidige omstandighede, want ons is gemaklik in dit. En ek was daai mamma. Ek was gemaklik hoe ek gelewe het met 'n minimale salaris. Maar mens kom op 'n punt wat 'n mens moet begin besef, gaan jy daar bly? Wil jy daar bly? Of wil jy 'n verandering maak? Nie net in jou lewe nie, maar in jou kinders se toekoms ook. So ek het besluit hierdie jaar, 2025 is my jaar. Ek gaan die beste maak van dit. En ek het gebid en ek het vir die Here gevra, gee vir my 'n uitweg. En hy het 'n uitweg gebring op my pad. En die Legacy Builder program, dit is wat vir my gehelp het. So as jy stres oor 2026 of wanneer ook al, kom in 2026 en ek stuur vir jou die details tot die blueprint.